Assalamu alaykum en 'n hartlike welkom by Pro. Ek is Abida Dixon Mohammed en vandag kuier ek in die kombuis saam met Malin Leroux. Hallo julle. Luister, vandag skop ek af seisoen 35, nee, met 'n laaste episode. Julle sal nie wil glo nie. By die legende Auntie Malin Leroux, al die pad in die Bel. Hallo Tannie. Hallo Abida. Lekker finally. Kom ons uit by mekaar. Jo. Dis daarom lekker om vir my te nooi hier in die huis. Ek dit is ook vir my lekker. In hierdie pragtige huis, nee. O, kan jy ook voel ons het 'n derde gas en dis my seun? Yes. Adam, wat ook vandag saam met ons is, en ek is uit my vel uit omdat jy hier is. Definitief. En vandag gaan ons nog nie gesels oor Auntie Malin se kokery nie, maar ons gaan nou 'n bietjie gesels oor Adam en Auntie Malin as self, nee. Dit is die einde van hierdie seisoen en ons doen dit met 'n difference. Nou Auntie Malin, voor ons verder gaan, vertel gou daar vir ons kykers en vir my, wat maak u vandag vir my in die kombuis? Kyk, die mense dink mos net ek is net daar by die aardskyk. Verstaan jy my, Vida? Okay. Maar eintlik voor ek werk toe gegaan het, het Adam nog geleef het. Yes. Dan het ek 110 goed gedoen. Okay. En altyd op 'n Sondag. En vandag wil ek vir jou net sê, Eid Mubarak. En ek is mos Pentecostal. Yes. Vandag het ons vier eintlik ons lewensreise met ons geestelikheid. Wow. So vandag gaan ek doen ook sommer 3 disse in 1. En want dit is 'n prep sommer vir die week. Goed. So ek begin nou eers om te kyk in terme van om my mins in te sit. Kyk, die mins is mos 'n lekker ding, man. Yes. Het gaan ver. Okay. Nee, is maar vir die hele week. Ek het 'n geweldige week hierdie week. Okay. So ek sit nog sommer gou-gou. Ek kook met gas. Yes. So ek sit sommer alles op dieselfde tyd en ek sit nou sommer my lekker eie Okay. wat ek al het. Wil ek alles in nou? een. Wil jy dit dan? Kykie, wat ek nou net vir jou sê, so hier so is so lekker vuur wat ek insit. Goed. En wat belangrik is van dit, mins wil ek net sê vir mense, ek al klaar olie, man. So moenie olie Moenie nog ingooi nie, insit ja. En kyk, soos Adam P, Yes. omdat hy cerebraal was en hy nie self kon eet nie, Yes. maar ek baie gekyk het na sy maagie, maar ek moet ook gekyk het, jy moet weet wat is proteïene. Jy moet ook weet in terme van wat is 'n bietjie staas, soos hoekom ek ook terselfdertyd gaan ek ook maak sommer 'n lekker sous vir die macaroni. Okay. So ek gaan macaroni maak met 'n twist. Ja. Né? Ons gaan sommer nou lekker dit kyk en sê 'n bietjie vinniger, want daardie tomaatjies moet ons nou hier inkom. So in Adam se macaroni en cheese en ook voor een van die mees belangrikste Yes. bestanddele, ek hou. Of ek hou mos van kaneel. Ja. Né? Kaneel is Is ook die baie, stok is 'n stok ene Ja. en is baie goed vir jou maag. Goed. Okay. Daar gaan hy in. Want Lekker kaneel. ek weet altyd van die kaneel wat jy ook kan gebruik om tee mee te maak. Net so. Ja. Dit is net so ek trek ook soms net vir hom so 'n bietjie tee, Okay. bietjie vinniger. En dan gaan ons sit so lank hierdie potjie aan sodat ons kan kyk in terme van ons sommer ons lekker, ons maak 'n bietjie warm. Okay. O, jy is Ek is klaar. Oei, Jy moet baie lank wees soos ek, suster. En dan sit ek so lank my botter in. Goed. Waar gaan ek maak botter ook by die mins? Die botter gaan, ek gaan mos nou 2 bakkies maak. Goed, 'n goed, Bakkie goed. vir Adam Ja, goed. en 'n bakkie vir die almal wat hier kom eet, Ah, né? okay. Dis 'n huis wie se naam almal is welkom. Nee, lekker. Het En julle dan nog altyd 'n bord kos. Julle nog gehoor hy storie almal? Ja, almal is welkom. O, jy maak lekker uit tomaat. So ek kan hom eintlik so lekker maak. Nou gooi ek hom daar in. Lekker botter en regte botter, maar is okay, man. Ja. Ons moet nie almal met regte botter groot geraak het daar, hè? Ja, maar ek weet nie, almal van ons het nie flauw regte. Nee, is ook weer waar nie. En nou wil ek vir jou iets wys wat ek ook doen en ek sê altyd ook vir mammies wat veral ook kinders wat gestrem is en hulle moet nog gaan werk Ja. ook, is dat gebruik voorbereiding. Kook al jou bestanddele voor die tyd. Dat die week nie so moeilik is nie. Want kyk, die kind moet na gekyk word. Yes. Daar is carers wat moet help en dan moet ons ook kyk in terme van hoe jy jou eie lewe ook moet handhaaf. So wat ek gedoen het gewoonlik op 'n Sondag is om alles voor te berei Ja. vir die week wat kom. So ek het verskillende disse ook so maar, want Adampie was 'n lekker bekkie. Okay, Hy wil okay. lekker geëet. Yes, okay. So Wil ek nou sommer vir jou sê, ek het nou al sommer opgekook en ek sit gewoonlik, ek maak sommer 'n hele bak van dit. Ek haal die hele boks en ek kook dit voor die tyd en ek vries dit. Dan haal ek dit uit die sakkies uit, sodat ek dit nodig het. As ek sop maak, gooi ek ook vir hom dit by die sop, want dit maak dit gee mos nou sommer stysel. En dan druk ek dit fyn en so het dit hom vir Adam gevoer. Nou as ek gou mag vra Auntie Marlene, wat se tipe siekte het Adam gehad? Adam was cerebraal. Hy kon nie stap nie, kon nie loop nie, hy kon nie sien nie, hy kon lekker hoor, want as ek inkom, dan wil hy net by my gesit het. En ek het die voorreg gehad en ek het die, ek sal sê ek het die resources gehad en ek het 'n werk. Dat ek kon 2 verpleegsters eintlik bekostig het om na hom te kyk. Anders kon ek nie gedoen het wat ek gedoen het nie. So nou, jy weet, as die botter nou eers daar is, ek sit ook nie garlic in nie. En garlic is te sterk vir hom. So ons gaan nou eintlik Adam dis eet, né? Nou sit ek so maar, ag man julle, daai measuring weekie vir my nie, want ek is besig. Ek wil dink dat dit en dit en dit. Hoe moet my lippe wees as ek nou met hier uit hardloop? So wat ek dan doen, Abida, so ek meet dit van ons so. Ek gooi net. Ek gooi nou net. Lekker julle, lekker julle. Is En dit 'n gooi goeie? is net 'n gegooiery sodat ons kan sien. En dit is nou net kyk. Nou vlek. Nou vlek. En ons sit hom neer een kant en ons doen hom so 'n bietjie, wat ons hom so 'n bietjie roer, en roer hom so. En ek maak hom 'n klein bietjie kleiner. Ons maak dit 'n klein bietjie kleiner. Ek wil nou net gou daar vir Snowflake sê, as enige iemand van julle nou hierdie program kyk, onthou net julle skuld ons, né? Oh, hulle skuld ons, die Snowflake is myne. En dan is dit alles vol room. Vol roommelk, né? En wie hoekom sit ek vol roommelk? Want omdat ek moet kyk na sy kalorie. Baie vir ons moes na kalorie kyk om maar te raak. Met Adam was dit in terme van ek moet die kalories vir hom opmaak. Sodat hy aan die lewe gehou kan word en ook sy pragtige glimlag, want ek wil net sê proe is mos geel. En dit was my Adam, hy was geel en dit was my sunshine. So nou kan jy sien nou vir al hierdie klonte wat kan vorm, maak ek hom nou sommer vinnig. Maak ek hom vinnig. Dat hy nie kan klonte kry nie en jy moet hom roer. Een ding nou, jy moet by jou pot wees. En my goed het ek al so 'n bietjie baie verbrand. Hè? En nou hier het ek nou al sommer beef flavor stok bygesit. Net so vir 'n bietjie flavoring vir die mince, né? So ons die mince kan net en wat ek benodig daardie tamaties. Die tamaties is klaar, die tamaties is klaar. Né? Dit is klaar. Alright. Bly julle gou net daar, so wanneer ons terugkom gesels ek verder met Auntie Marlene Klus. Nou ja, julle, ek gesels nog steeds hier in die kombuis saam met Auntie Marlene Le Roux en vandag praat ons hier oor hoe sy begin kos maak en alles tipe van goeie sê, maar ons gaan ons gesels eerder vandag oor Auntie Marlene se seun Adam. Auntie Marlene, hier jou tomaties en goedjies is nou klaar gesny. En hierdie tamatie natuurlik is dan nou voor ek dit insit, jammer, skep ek nou Adam se bakkie uit. Want jy kan ook nie, dis ook belangrik, tamaties moet suur, né? Nou sy maagie kan nie suur vat nie. So, maar dan kry hy reflux op. So nou sal jy sien, ek maak vir my gesin kos, dieselfde tyd, en ek skep sy bietjie uit. En om dit verder te maak, sit ek dit net in hierdie kleine potjie. Gaan nou vir jou wys. Ek sit hierdie in. En nou sit ek vir die ander mense, vir my ander gesin, sit ek die tamatie in. So dan eet ons almal lekker saam. So jy hoef nie ekstra ander kos te maak vir jou kleintjie wat miskien probleme het met eet nie. So jy kan alles terselfdertyd gelyk doen. En dan, Abida, wat jy ook vir my kan doen, want dit is nou alweer 'n ander dis vir Adam. Jy weet mos patats is 'n wonderlike ding, né? En patats, o, nou gaan ons nou weer daardie weg. En nou, ek doen alles altyd die vorige aand. Nou haal ek weer vir my uit. Patats. Wat ek al geskil het. So wat ek eintlik wil sê is dat Nou, dit klaar geskil het, wat moet ek met hom maak? Jy skil dit vir my bietjie kleiner. O, okay. Jy skil dit vir my kleiner. So eintlik wil ek net vir die kykers sê is As ons praat van kleiner, hoe kleiner praat jy van? Ons maak hom dat jy vir hom In vier? so in vier sit. Vier, goed. Eintlik wil ek net vir die luisteraars sê is Die dat kykers. ja, vir die kykers sê, vir die kykers wil ek net sê, nou sit jy jou patat in en jou wortel. En jy moet so versigtig wees, veral soos 'n kind soos Adam, dat hulle nie diabetes raak nie. So jy sit niks suiker in nie. Die groente is belangrik. So patats het natuurlik soet. Ja, Het natuurlik soet. So ek sit nou die patats in en 'n halwe wortel hierin. Okay. Hier gesels hierdie nou met mekaar. Hulle moet gesels. Julle moet nou lekker gesels. Goed. En nou sit ek nou hierdie macaroni weer aan. En nou gee Abida vir my die kaas gou aan. Die kaas. Wat okay, so ons gebruik ons maar hy. Wat ons is ook nog nou reeds gerasper het. Nee, ons gebruik sommer hierdie. En ons sit die kaas by, daar sy. En ons maak hom aan. En ons kan hom bietjie kleiner maak en ons kan hierdie patats binne in daardie sit. Oh, sorry. Oh. Daar sy. Nou sien jy wat ek bedoel, né? Kyk nou byvoorbeeld, waar ek nou ooit geweet van patat. Ek weet van patat nou, wat ook al ek met die patat maak, maar ek het nog nie geweet van patat wat binne in die mins gaan nie. That I did not know. Want die patats maak dit soeter. Daar sê. Nou, Het ek daarom vir jou iets geleer, Abida? No, definitely. Definitely. Maar toe hoe het jy nou begin leer of nou geweet hoe om presies nou vir Adam te kook en vir hierdie siekte? Man, weet jy wat, nee, dit was maar oefenlopies al die tyd. Wat gaan hy? Ag, jene, Adam is ook so deur baie goeters. Hoeveel moet ek ingooi? So nog 'n bietjie. Nog 'n bietjie. Ja. Okay, is nog 'n bietjie. Daar is hy. Kyk maar. Daar is genoeg en dan kan ons 'n wortel insit. En 'n wortel. En 'n wortel insit. Ook in ringe of En kleiner? so in ringe. Goed. Daar is hy. Kan vir my daai doen. Daar is hy. Lekker man. Nou het hy nou sommer lekker wortels en jy kan ook broccoli hierby sit en hy het daar nou sommer 'n lekker potjie kos. Dis wat hy nou het. Wow. Daar is hy. Was hy 'n goeie eter aan te maak? Hy was goed, maar ons het alles met ons gepuriseer het. Maar omdat ons met alles sag gemaak het, met die blender, moet ek ook gesorg het dat Adam dan ook al die vitamiene inkry, die proteïene inkry. Jy moet weet wat 'n stysel. So hy het elke dag het hy 'n stysel gehad, het 'n proteïene en baie kere het ek al lentils ook opgesit. So wat ek ook doen, ek vat 'n groot pak bruin lentils, kook dit op vir die week. En ek sit dit in klein pakkies in die vriezer. So elke aand haal ek 'n pakkie uit. So as ek baie besig is op 'n Sondag, dan is dit nou wat ek doen. En ek doen my werk, ek gaan aardskep toe, ek kom terug en ons begin al met die prep. So hier is ons sous nou baie lekker klaar. En as ek nog hom mag vra, kan Adam by homself geëet het of Nee, moet hy ons het hom gevoer. Ons het hom heeltemal gevoer. Nou het ons sout wat ons kan insit. By hierdie, o, lekker, lekker, lekker julle. O, ek self is so maar lus vir dit julle. O, en nou het ons 'n bietjie sout want Adam kan so sy neus opgetrek het vir die sout. As daar nie sout is nie. Oh, okay, nee, hy wil 'n okay. bietjie sout, hy wil vlei by O, hy het hê. geweet daar is sout. Maar nie te veel nie, want ons is nou al klaar met dit besig, né? So nou vat ek nou gou hierdie in hierdie mins sit ek nou die sout. Lekker sout. Vandag het ons nou nie curry nie, né? Ons maak nou nie die twist nie. Lekker twist. En as ek 'n bietjie peper by. Peper, maar nie te veel nie. Nie te veel nie, nie te veel nie. En het daar peper in sy potjie gegaan? Nee, geen peper in Adam se potjie nie, want dan is dit ook, dan slaap ons nooit die nag nie. Kos was so belangrik vir Adam. Okay. Wat jy in Adam se mondjie sit, Moet jy gaan bepaal hoe ons se dag gaan wees. Ja, alright. En dit is die belangrikheid. Jy moet jou kossoorte ken. Goed. Jy moet weet wat bou jou spiere, wat dit is wat vir hom energie gaan gee en watter tyd van die dag moet jy wat gee. Nou ja, soos julle dan daar kan hoor, Auntie Marlene vertel die hele storie vandag oor oorlede Adam. Bly julle gou net daar. Wanneer ons terugkom, gesels ons nog verder. Nou ja, julle, ek gesels nog steeds saam met Auntie Marlene Leroux en ek sê vir julle, ons het sommer 'n ball of a time hier agter. En soos ek weer eens gesê het, vandag gesels ons nie oor hoe sy begin kook het of wat sy kan kook nie, maar vandag gesels ons net oor oorlede Adam. Auntie Marlene, nou hierdie hele kokery gaan nou hoe Auntie Marlene nou die kokery gedoen het vir oorlede Adam. So vir die wat nou nie miskien saam met ons gewees het aan die begin nie, verduidelik gou net wat gaan hier in hierdie potte aan en hoekom. Omdat ek 'n gesin het, moet ek vir Maar voor almal ons gou kook. verder gaan, iets vir my hierdie gegee, wat maak ek nou? Ons gaan nou dit gaan ons almal bymekaar sit. Okay. Adam se En ek maak oop. Moet ek kan maar oopmaak vir my. Ja. Kan oopmaak. En die mint is klaar. Ek maak 'n verskillende mint met tamatie in. Yes. Want ek gaan mos 'n macaroni met 'n twist met 'n difference maak, Yes. né? Ja. En dan het ek Adam se potjie met sy mince wat anderste is, Ja. met patats, met wortels en die proteïene. Yes. En die patats maak dit soet. Goed. Né? So ek sit altyd so 'n kleine bietjie by my mince. Net omdat dit tamaties 'n kleine bietjie suiker. 'n Kleine bietjie, nie baie nie, net 'n kleine bietjie. Amper soos 'n puntjie, né? Sodat ons net so klein bietjie van hy wrangsmaak uitkry. Oh. Nou, die Marlene, ek nog gou mag vra, oorlede Adam, was hy so gebore of het iets gebeur? Maar ons vermoed, en dan moet jy mos maar 'n besluit maak. Ons het vermoed hy het 'n baie hoë koors gehad want hy was heeltemal normaal met geboorte. Goed. En niemand het ons eintlik vir ons ingelig van die koors nie. So vir 6 maande het ons eintlik die beste pediaters gaan sien, maar Adam het gehuil vir 6 maande aan een. En ons het besef toe, maar daar is iets nie reg nie, want sy nekkie het gehang. Ja. En hy het nie sy mylpale gedoen soos 'n kind aan sy ouderdom moet wees nie. En toe het ek na die ander pediater toe gaan en ons het toe 'n brein 'n MRI gedoen. Dus beide kante van sy brein was heeltemal suurstof, was daar nie genoeg suurstof nie en albei kante was eintlik beskadig. En die dokter het vir my net reguit, so kom ek 'n aktivis is, vir my net reguit gesê, ons kan 'n besluit maak om vir hom in 'n instituut te gaan sit. Omdat hy niks vir homself kan doen nie en dit gaan makliker vir die gesin wees. En ek het daar gesit, Abida, en ek het gedink, wat doen ek nou? Want jy weet, jy kom by daar en ek sien die pragtige kind voor my. Ek weet nog wat ek gevoel het, wat ek geproe het dieselfde dag. En die dokter sê net vir my koud. Dit is wat dit is. Jy kan die kind in 'n institusie gaan sit. En ek gaan huis toe, want ek het nog gewag en Adam het nog op my skoot gesit. En ek het nog gewag. By my huis het 'n kameraman vir my gewag, want ek was die eerste voorsitter van die nuwe Suid-Afrika vir die Kultuurkommissie van die Wes-Kaap. En dit was so show business. In my kop het die klomp goed aangegaan en hier moet ek 'n kameraman kyk en ek moet sê hoekom is ek die voorsitter. Ja. En net daarna moet ek, en ek het net vir myself gesê, is amper soos God het op my pad gesit en ek het vir myself gesê, ons gaan na my kind kyk. Definitief. En Adam was die lig in my lewe. So hierdie kos, Adam gaan hierdie jaar 8 maande oorlede wees. 8 maande? 8 jaar. 8 jaar. Ja. Maar dit voel soos 8 maande. Ja. So dit is amper soos gister. So ek doen eintlik, Abida, wil ek vir jou dankie sê. Ek doen vandag, doen ek eintlik 'n ete vir Adam. Want hy was die sonskyn van my vir baie. So ouers wat kyk, dit kan nie sonskyn wees as dit beplanning, beplanning, beplanning. En ek wil ook net sê, dit was nie maklik nie. Dit is nie maklik nie. So, as ons nou teruggaan, nou gaan ons dit afdraai. So, As ek nog gaan uitskep, is hierdie een bakkie is vir Adam. Hierdie gaan vir Adam. En dan het ek nog 'n bakkie wat ek dan Adam se uitskep in ben. So wat ek gaan het, ek gaan twee uitskep in twee bakke. Ja. Die een bak, soos jy kan sien, het ek so lank hierdie. Het ek so 'n bietjie, ek sit nou die weg. Hierdie, ek sit alles in die wit sous. Ja. Ek sit alles in die wit sous sodat ek dit kan verpak. Nou gaan ek jou wys hoe. En as alles klaar is en al die gaste het nie alles opgeëet het nie, dan maak ek bakkies, kleiner bakkies wat ek dan in die vriezer sit. So nou sal jy sien hier het ek nou hierdie en nou gaan ek laag vir laag vat. Okay. So Ek dan die vat nou daai en so. aan. En dit, maar Adam se bak doen ek net die macaroni en cheese wat ek insit. Vir die huisgesin wat ek doen, ek doen dit laag vir laag. So ek sit nou dit af. Ek sit dit nou nader aan my. En dit is mos AMC Classics man. Dit is mos die beste man, meisie. Ons werk weer hier net Oeh. name lekker is. Name lekker, maar hoor jy met my eerste salaris, Abida, toe ek onderwyser was, jy weet dan kom hulle mos om by die skool. Dan sê daai juffrou ons koop jou set, ek is dankbaar forever. Okay, nou soos julle dan nou kan sien daar Auntie Marlene gaan nou hierdie leie vir leie doen. 'n Leie macaroni met die sousie en dan natuurlik ook die mince en goeders wat daarop gaan. Julle bly net daar, so wanneer ons terugkom, gaan ek daarom vir jou 'n lekker proe. Nou ja julle, vandag eindig ek af seisoen 35 met Auntie Marlene Roux en sy het mos 'n regende vrou, nee, ek ken mos baie vrou, maar ja. Nou vandag maak Auntie Marlene dan ook vir my 'n dis wat dan oorlede Adamson was. Auntie Marlene, skep vir my so 'n bietjie sodat ek kan proe en natuurlik eindig ons dan nou hierdie seisoen af vir Adam. Dit is vir die gesin, Ja. dit is vir Adam, Adam. en hierdie is ook vir Adam. Adam met die sweet potato en ook die wortels en mince. Oeh, so ek het sommer drie disse om te proe in een bord, so okay. Maar jy moet saam met my proe. Definitief, definitief. Jy moet saam met my proe. Ah, sien hierdie kos op 'n wonderlike dag van ons albei. Definitief. Dat ons Adam kan herleef En hierdie is vandag. Adam. Dit is Adam. Nou kan jy sien die speserye is anderste en dis die sweet potato En die smake. en die smaak is Definitief. verskillend. So dit is hoe hy moes geëet het. Dit is hoe hy geëet het en jy kan alles in een doen en ons as 'n gesin kan ons as 'n gesin saam sit. Nou kan ek nogal sien hoe lekker Adam geëet het, né? Net so. Niks verskillend nie. En dan lyk het my Adam se dis is nog 'n bietjie lekkerder as 'n groot mens. Ja. Want Adam was 'n koningskind. Môre gaan die son weer skyn. Dis hoekom ek al die disse geel gemaak het. Goed. Want kaas is mos geel. Ja. Is ja. En as ek so vet is ook min of meer geel. Alles is geel en dis 'n herdenking van Adam. En soos jy nog gesê het, hy is 8 jaar oorlede, maar dit voel soos 8 maande. Dit voel soos 8 maande en soos jy kan sien, alles het proteïene ook by. En die kaas is ook mos 'n klein bietjie proteïene ook by. So Adam het proteïene, hy het dan ook 'n bietjie groente en die hele gesin het dan so 'n toast van 'n macaroni en jy sit so lekker mince. So jy kan ook 'n bietjie curry by die mince gesit het. Goed, okay, ja. So as jy nou iemand wat hou van curry, Ja. dan sit jy 'n bietjie curry by die mince. Nou Auntie Marlene, as ek gou hier in 'n net so 20 sekondes. Wat maak u, wat laat vir u aan hom gedurig dink? Ek dink dis die sonskyn. As die son opkom en as die son sak, is my Adam. Want hy was my sonskyn en hy is nog elke dag my sonskyn. Want wat 'n wonderlike seën het God vir my gegee sodat ek die lewe anders kan beleef. Ja, sê. Soos julle dan nou daar gehoor het, daai woorde is die woorde van 'n ma wat dan probeer om vrede te maak, maar soos hulle sal sê, dit sal nooit kan wees nie, né? Maar soos ek altyd vir julle sê, ek Auntie Elsie nie Boetie Brian vandag nie, want hy is nie net so lekker vandag nie. En dan kom maak en julle weet ons het altyd 'n gehoor in die agtergrond. Ons gaan nou veel verder lekker proe. En ek hoop jy het die dag lekker geniet saam met my en Malin Leroux. Tot volgende keer, mooi bly. Ek is Abida Dixon Mohammed en volgende week gaan kuier ek vir 'n nog 'n dame met die naam van Belinda Jackson.